How long does it take for you to know that you actually like someone? Want jy weet, baie mense is like, "Oh, jy like iemand so," is instant. Vir my kan 'n persoon aantreklik wees, maar as daar nie Ja. So my opinie is dit hang af. Eerstens, ontmoet julle in persoon of ontmoet julle via 'n app waar julle net gesels en mekaar nog nooit ontmoet het nie, of soos wat's dit, Love is Blind? Ja. Ja. Dankie baie dat jy my addicted het aan dit. Dis cool, Ek hè? I'm a murder documentary girl. Ja, same. En nou kyk ek lovey dovey kak. Wat het gebeur? Sien almal, daar's like verskillende goeders, want party sê jy weet dadelik en ander is like takes. Die ding is, ek dink daar moet daai wees wat jy, ek wil nie sê jy moet aangetrokke wees tot die persoon nie. Jy moet voel as like, luister, ek kan hierdie, this I can do. Ja. Dan moet daai 'n bietjie van 'n oomblik wees as jy iemand in persoon ontmoet. Weer eens, like, dit verskil. Jy kan mense ontmoet op 'n app en jy kan dadelik klik met hulle en dadelik hou van hulle, of jy kan nie, dat ek al so experience gehad het nie. Kennis Of is die woord. As jy iemand in persoon ontmoet, dink ek daai, ja, chemistry. Like jou liggaam gesels met jou en sê vir jou, "Okay, there's something about this person that I really like." En dan, Definitief, dit want is net my opinie. dit like, ek vind dit altyd so weird, want ja, jy kan dadelik weet of jy van iemand hou of nie van iemand hou nie, maar dit vat ook daai Ja, en emotional and intellectual. Jy kan soos 'n plank wees en dan wat? En waaroor praat ons? Sorry Ken, jy's uit.